Soos ek gister gesê het, is een van die groot probleme mos maar ons ag ander mense se opinies baie. Wat gaan hulle van ons dink? Hoe gaan hulle reageer? Wat gaan hulle sê? En baie keer is dit onnodig. Maar die ander ding wat ook in ons lewe baie baie steel. Ek sê juis ons pas hierdie 5 beginsels toe, hierdie 5 D's, juis om te kan fokus op die afgehandelde prentjie. Dit wat ons graag wil hê dat dit deurbreek. Maar weet julle waarin is ons baie goed geoefen om hier baie meer te dink aan dit wat ons nie wil hê nie. En ek wil hê jy moet vandag gaan let op hoeveel keer is jy besig met eerder die goed wat jy nie wil hê nie. Wie ek hoop hy kom later, ek hoop nou net nie dit gebeur nie. Wie ek hoop hy dit en ek hoop hy dit, ek hoop nie. Hoor bietjie hoeveel keer is hy hoop nie of wil nie, daai nie. In plaas van dankie dit is, dankie. En ons moet dit sê nee, dis nie wat ek wil hê, maar wat is die oplossing? Wat is die deurbraak wat ek afgehandel sien en oor opgewonde is?